Nou, ek het 4 jong, sterk manne gevra om my vanoggend te help. En ek kom julle 4 gou, kom staan julle vir my hierso. Almal net kan sien hoe oulik julle is. Ek sê, maar hulle is so skaam. Sy. Okay, nou ek wil net hierdie regverdig maak. Okay, sien julle daar is 4 bottels Coke. Hou julle van Coke? Lekker, né? Coke, wie hou van Coke? Kan ek gesien, hou van Coke? Is lekker, alright? Okay. Staan vir my nog so 'n bietjie terug. Ek wil net fair maak. Okay. Dan maak julle vir my so reguit lyn. Julle kan vir my sê dit was nie regverdig. Ja, maak vir my so lekker. Hierso onder is dit. Okay. Ek gaan tel tot 3. Okay. En dan kan julle enigiets van hierdie bottels kom haal. Daar's reëls. Moenie tackle nie. Moenie ore trek nie. En Joshua, jy mag nie hierdie keer byt nie. Okay. So, gaan julle saam met my tel. 1, 2, 3. Gosie vir hulle klap. Julle kan maar gaan sit. Sorry, ek het iets baie groot vergeet. Kom staan weer vir my hier in 'n ry asseblief. So klein bonusie. Nee, staan so, moenie wegkruipie, kom staan hier voor. Almal julle kan sien. Kyk vir hulle. Almal kyk vir hulle. Staan vir my so. Ja, hy kan sien is nie weer mag nie. Okay, right. Okay. Wys vir almal wat se Coke julle gekry het. Ja, daar's 'n kleintjie, groter. Is dit 'n cute een in daai? 2 liter. Okay, wonderlik. Okay. Hier is die volgende deel van die uitdaging. Julle moet daai Coke opdrink. En die eerste een wat die Coke opdrink, kry R100. Jy lyk vir my soos 'n man wat reg is vir 'n uitdaging. Kom ons tel tot 3, is julle reg? 1, 2, 3, go! Drink vir hom. You got this, my boy, you got this. Jy laat die oogies water so 'n bietjie. Kyk, stop. Wat ek sien hoe lyk hierdie. Kom ons gee vir hulle, ek kan vir hulle. Wat ek sien, okay, hierdie lyk vir die minste baie geluk. En dis nie net omdat dit my seun is nie. Kom ons gee vir hulle 'n klap. Julle kan vlug gaan sit. Julle kan weer Kidio toe gaan, hoor. Baie dankie julle, hoor. Ons het iets binne in ons. Wie van julle sou vir die 2 liter gegaan het? Ek sou. Ons het baie keer vanuit ons kinders af is hierdie ding binne in ons wat altyd meer wil hê. Hoe groter, hoe beter. En ons leef met hierdie. En baie keer ook, dit wat ons het, wil ons aan vashou. Terwyl baie keer God vir ons soveel meer wil gee. Daai R100 is baie meer werk as al daai Coke saam. Maar ons het hier, hulle noem dit greed. We want, and we want more. Altyd beter, altyd meer. Want nou is dit nie genoeg nie. Nou is dit nie genoeg vir waar ons is nie. En ons gaan 'n bietjie vandag gesels oor dankbaarheid. Om te besef hoe diep bevoorreg ons regtig is. Nou, ek weet nie van jou nie, maar ek weet hier nie Benoni gebeur het nie, maar ek het al finansiëel gesukkel. Jy al finansiëel gesukkel? Nee, broer. Daar's nie my overdraft nie, daar's nie my kredietkaart, daar's niks. Ek sal nooit vergeet nie, ek en my vrou, toe ons begin het, toe het ons eerste kind, en sy is by die huis, en ons werk hard, en sy het nog nie werk nie, en sy is selfs besig om te swat, en ons kry ons tweede kind, joh, dis rowwe tye julle. Ek werk hard, ek wil nie eens weet wat kosdoeke nou nie, ek wil nie weet nie. Maar ek kon onthou, ek het by die kerk gewerk, die oggend, tot so 2 uur, en dan in die middag, dan gaan ek na skole toe, dan gaan werk ek weer by skole, tot so 6 uur, en dan aan die aand gaan ek weer uit vir huisbesoek.
Julle pastore werk nie net op Sondag nie, hoor. Maar ek het hard gewerk, 12 ure, 14 ure 'n dag. Want baie keer moet jy moet doen om die pot aan die kook te hou. Dit is wat dit is. Ons almal het al sulke tye gehad. Maar ek wil wel vir julle vandag sê, ons almal het definitief 'n verskillende definisie wanneer dit kom met ek sukkel. En dit is nie om enigstens mense af te kraak of af te bring nie, maar ek werk redelik met baie mense. En nou ek sit in gesprekke en drink koffie met mense en die een sê vir my, pastoor, dit gaan so swak. Ek sê ja. Hy sê dit gaan swak in die besigheid. Ek sê ag nee my vriend. Jesus, dis erg. Hy sê ja, ek moes nou een van my plase verkoop. Okay. Is die plaas afbetaal? Ja. Een van die 3. Ander persoon sê weer, nee, dit was 'n moeilike maand. Hy moes weer 'n bietjie uit sy savings uit gaan haal. Jy het savings. Great. Dit gaan moeilik, pastoor. Is die Here kwaad vir my? Ander ou sê weer, nee, hy kon net 1 keer hierdie maand uit eet. Ag, julle shame. Julle lag. Dis die waarheid. Ons het verskillende definisies van hoe suffering lyk. Nou hoor wat sê die definisie van ryk. Being rich generally means having a significant amount of wealth, typically referring to having a large quantity of money or valuable possessions. It can also encompass having a high income or access to substantial resources. While having a lot of money is a key aspect, the definition of richness can also extend to other forms of wealth, such as experience, relationships, and personal fulfillment. Nou ek weet alreeds, dis klomp mense wat vandag na my kyk en sê, Bram, ek is nie ryk nie. Ander mense, die Joneses, die ander kant my, hulle is ryk. Jy al gesien wat ry hulle? Die nuutste Mercedes. Ek is nie ryk nie. Nou, ek het al agtergekom, ons definisie van rykdom word bepaal deur die omgewing waarin ons onsself bevind. As jy in 'n ryk omgewing is, dan is dit die standaard waarna jy kyk en sê, maar ek is nie daar nie, so ek is nie ryk nie. Ek kan onthou toe ek in Swaziland gaan uitreik het, toe ek daar was, jy bly daar in 'n hut, en hulle sê vir ons, vanaand gaan ons 'n fees vier, want die pastoor is by ons. Ek tog, hierdie mense praat asof ons aartappels gaan hê, en ons gaan 3 verskillende vleise hê, jy weet, ons gaan fees vier. En hulle kom daar uit, en ons is 8 mense, en is 1 hoender, wat hulle geslag het. Stampmielies en 'n groente, ons gaan fees vier. Ek stap al weg en ek sê, ek is nog honger. Ons omstandighede om ons bepaal wat ons definisie van rykdom is. Nou, net 'n bietjie statistieke agtergrond. As jy 'n kar besit, dan is jy deel van 13% van die wêreld se mense. Ons is ek is amper geskok, ek staan amper op 8 biljoen mense in die wêreld. Dis waar ons nou staan. Nou, op die oomblik is daar nog 1.18 biljoen wat sonder elektrisiteit sit. Maar Eskom sit ons krag af. Okay, kom ons gaan bietjie kleiner. Kom ons maak dit bietjie meer prakties. Kom ons gaan nie na die wêreld se bevolking toe nie. Kom ons kom net na Suid-Afrika se bevolking toe. Okay. So hier is so 'n paar statistieke. Is julle reg hiervoor? Kyk vir die persoon langs jou, kyk vir hulle in die oë, sê is jy reg? Okay, hier gaan ons. So as jy 'n inkomste kry van R65,000 'n maand, wat baie goed is jy deel van 1% van Suid-Afrika se populasie. 1%. As jy meer kry as dit, dan begin jy in die 0,'s begin ingaan. Okay? Nou hoor hoe gaan hierdie ding nou verander? As jy deel is van mense wat R15,000 'n maand kry, is jy deel van 3% van Suid-Afrika
se populasie. As jy R7.313 kry, is jy deel van 10% van Suid-Afrika se populasie. As jy R6.890 kry per maand, is jy deel van 40% van Suid-Afrika se populasie. Joh, julle gesigte val nou. Wag, dit kom. As jy R1.030 kry, is jy deel van 50% van Suid-Afrika se populasie. Hoe lyk jou definisie van ryk nou? Dis baie stil nou, wag, laat ek net 'n bietjie water eers drink. Die idee is nie om jou te laat sleg voel nie. Dis nie die idee nie. Die idee is nie om jou te laat uitloop hierso en te laat voel, ja, julle, hoekom voel ek so? Die idee is dat jy moet besef hoe geseënd jy is. Jy moet besef hoe goed is God vir jou. But we are always trying to live up to the Joneses. Kan ek julle iets vertel? Wanneer ek met miljonêers kuier, dan sal hulle self nooit miljonêers noem nie, maar hulle sal altyd verwys na die biljonêers. Dis deel van hierdie vlees van ons wat altyd meer wil hê. Rico Norman, is 'n fantastiese boek, gaan lees hom as jy kan. Skryf in Bybelbeginsels vir finansiële vryheid. Hy sê, baie mense fokus op die simptoom van armoede, terwyl die probleem eintlik ingesteldheid en denkwyse is. Hy sê die sigbare simptoom is armoede, maar daar is verskeie oorsake of probleme, onder andere wanbestuur, swak beplanning, verdraaide waardebeginsels, verkeerde filosofie en denkwyse ten opsigte van geld. Ons het baie keer hierdie definisies in ons kop wat ons dink ons verstaan wat rykdom is, ons weet hoe om met geld te werk, almal is altyd beter af as ons. Armoede begin hier en hier. Jy is geseënd. Jy is geseënd. Maar kom ons wees eerlik, om dankbaar te wees is baie keer moeilik, veral as dinge nie jou kant gaan nie. As dinge skeefloop, ons word getoets hierop. Daar is niks soos geld wat ons kan toets nie, regtig. Geld het 'n manier om die mooi of die slegte uit ons uit te bring. Byvoorbeeld, ek het nou te doen met baie mense so, ek praat met iemand wat ek ken, en hy sê, bro, jy sal nie glo wat hierdie week gebeur nie. Ek sê, ja. Hy sê, ek word geslaan met 'n R18.000 water- en elektrisiteitsrekening. Eina. Jy sê, Eina? Okay, het maak seer. Of 'n ander ou sê weer vir my, Bram, ek het my vrou se kar nou net 2 tyres opgesit. 'n week al na slat ek kapot al. Moet ek weer 'n tyre opsit? Ek weet nie van jou nie, maar ek sit nie in daai situasie en gaan, ag, dankie Here. Dis moeilik om soms dankbaar te wees. Iemand anderste, hulle kinders doen baie sport, en julle weet almal hoe duur toerusting van sport deesdae is, en hulle word in hulle kar ingebreek, en alles word gesteel. Is moeilik om dankbaar te wees wanneer dit so gaan. Jou kar word afgeskryf, iets gebeur wat jy nie verwag was nie, beplan nie, dit was deel van dit. Maar hoor, wag, julle gaan nou lekker lag vir hierdie ene. So, ek moet 'n plammer uitkry by my huis. Ek wil net sê, plammers. Hoe slaap jy in die aande? Ekskuus. Nee, ek krap regtig net hoor. Maar ek kry 'n plammer uit, ons toilette is verstop. En ek weet al klaar, dis een van my kinders. En ons kry die plammer uit, en julle, ek is op die oorlogspad, ek wil uitvind, wat blok my pype so? Kan nie wortels wees, dis nuwe pype. Ek's kwaad vies. Plammer wys my die rekening, ag julle.
En hy gaan deel, en ek sê, wat was daar binne? Hy sê, staalwol. En jy weet mos hoe werk dit in 'n huis, almal pleit onskuldig. Julle, ek weet nie wie jy is nie, maar eet bietjie slaai. Ons kry hierdie goed wat gebeur, it happens. It happens. Maar ons word geroep om selfs dankbaar te wees in hierdie omstandighede. 1 Tessalonisense vers 18 sê, wees in sommige dinge dankbaar. Is dit wat dit sê? Dit sê, wees in alles dankbaar. Want dit is die wil van God in Christus Jesus oor julle. So dit beteken, dit sê nie wees vir alles dankbaar nie, dit sê wees in alles dankbaar. So selfs wanneer dit swak gaan of moeilik gaan, moet jy besef, jy is nog steeds geseënd. Dit gaan goed met jou. Here, dankie dat ek 'n oplossing kan kry, dankie dat U saam met my is. God is nog steeds goed vir jou. En ons moet leer om dankbaarheid te begin beoefen in ons lewe. Want as jy nie die geestelike prinsip van dankbaarheid kan ervaar nie, gaan jy vir die res van jou lewe voel asof jy nooit vrede gaan beleef nie. Hoor wat sê die woord? It says, Psalm 103 verse 2, let all that I am praise the Lord, may I never forget the good things He has done for me. Ons moet God prys. Jesus het vir ons iets kom wys van dankbaarheid. Hy het nodig om 5000 mense kos te gee. Hy vat die bietjie wat hy het, en wat doen hy daarmee? Here, ons het 'n probleem. Nee, hy dank God vir dit. Hy breek dit en God laat 'n wonderwerk gebeur. Baie keer is dankbaarheid wat in die pad staan van wonderwerke in jou lewe. Ons kry selfs waar ons vir Lazarus is dood. Gaan kyk bietjie. Jesus dank God vir wat nou gaan gebeur. Voor dit gebeur het. Maar wanneer dank ons? Ons dank ons laat die tyd. Meeste van die tyd. Ons kry waar hy net voor Jesus gaan sterf aan die kruis. Hy's by die tafel. Julle, dis sy laaste ete. Wat doen hy? Hy dank God. Ons het nodig om te leer wat dit is om dankbaar te wees. Baie mense is nooit gelukkig nie, want hulle verstaan nie dankbaarheid nie. So 'n paar weke terug, so 'n goeie vriend van ons, Jaapie Schmidt, hy stuur vir my hierdie, wat hy in sy stilte tyd kry, en ek wil dit met julle deel. Dit het my so geslaan. Dit sê, thankfulness is the seed for joy. Many people can't be joyful because they never learned how to be thankful. En ons het nodig om hierdie saad in ons lewe te begin plant. Sê, Here, dankie dat my kinders kan skool toe gaan. Dankie dat U God is wat vir my voorsien. Dankie, dankie, dankie. Die ander ding is, dankbaarheid bring jou in die teenwoordigheid van die Here. Baie mense sê vir my, Abraham, ek sukkel om die teenwoordigheid van die Here te ervaar. Begin hom loof en prys. Begin hom loof en prys. Psalm 100 verse 4 says, enter into the gates with thanksgiving. So hoe gaan jy in? Deur te kla. Maak die hek oop. Ek het 'n paar dinge om te sê. Ja, jy dank God daarvoor. And into His courts with praise. Be thankful unto Him and bless His name. For the Lord is good, His mercy is everlasting, and His truth endures for all generations. Nou, daar is so iets soos goeie rentmeesterskap. God het jou gegee, dit waarmee hy jou vertrou. Matthew 6 verse 21, ons almal ken dit, sê, for where your treasure is, there your heart will also be. Kan ek vir julle die Braam translation gee? Braam 3 vers 7 sê, wys my jou budget, en ek wys vir jou wat belangrik is. Hoekom is dit so stil? Moenie vir my sê, jy kan nie vir God se koninkryk gee, maar jy ry
die nuwe BMW nie. Bram, het gaan swaar. Ek kan nie regtig gee nie. Ek kan so R300 gee hierdie maand. OK? Wys my jou budget en ek wys wat vir jou belangrik is. Jy sal altyd geld spandeer op dit wat vir jou belangrik is. Is dit nie? As golf vir jou belangrik is, gaan jy golf speel. Moenie wegkruip die boys, ek sien julle. Dit wat vir jou belangrik is waarop jy geld gaan spandeer. En as God se koninkryk vir jou belangrik is, en wat vir God belangrik is dit waarop jy gaan geld spandeer. Lukas 12 vers 48 sê, but the one who does not know and does things deserves punishment, will be beaten with a few blows. Hoor nou, from everyone who has been given much, much will be demanded. And from the one who has been entrusted with much, much more will be asked. So wat sê dit? Dit sê dat wanneer God vir ons gee, luister, ek sê nie vanoggend, daar's niks fout met rykdom nie, hoor my, vanoggend. Niks. Dis waarmee God jou vertrou, prys die Here. Maar, as jy geseënd is, dan is daar 'n groter verwagting op jou lewe. God verwag sekere goed van jou af. Ek hoor baie keer van ouens, Johannes, hulle baie wel 11 miljoene, weet jy wat gaan in my hart aan? Ek voel bang vir hulle. Ek voel bang vir hulle. 'n goddelike vrees. 'n goddelike vrees wat sê, remember, what you have been given is your responsibility, and God expects you to be a blessing for the world. Be careful, God cannot be mocked. Hy weet wat in jou hart aangaan. As dankbaarheid begin in ons hart gebeur, dan is daar sekere vrugte wat begin wys as gevolg van dit. Ons kry die kerk van Macedonië, hulle was nie verskriklik ryk nie. Maar hoe skryf Paulus van hulle? 2 Korintiërs 8 vers 2 sê, in the midst of very severe trial, their overflowing joy and their extreme poverty welled up in rich generosity. Julle? Dit sê dat met joy het hulle gegee, het hulle nie baie nie. Dit sê dat wanneer ek dankbaar is, dan sê dit ek gee met oorvloedige geluk. I want to give. Julle, ek wil vandag vir jou sê, as jy elke maand kyk dat wat jy moet gee vir God se koninkryk, jy sê in jou hart, ag julle. Maar ek kan vir jou sê, asseblief, stop dit net. You have to give with joy. Want dit is vir God se koninkryk. Die tweede een is, jy gee meer as wat verwag word. Altyd vir ouens, kom hulle na my toe, sê hulle, Bram, ek wil net iets weet. Wanneer ek 10de gee, is dit voor of na belasting? Ek het goeie en slegte nuus vir jou. Ons gee 10de, dis 'n maatstaf, dis 'n manier hoe ons daarna kyk, maar kan ek vandag vir jou sê, eintlik alles wat jy besit behoort aan hom. En when we give, dan gaan ons nie hier op ons kalkulasies R163,40. Ons gee meer as wat van ons verwag word, want God is goed vir ons, want ons is dankbaar. Ons is dankbaar. En dit is 'n voorreg. Derdens wat gebeur hierso, dis 'n voorreg om te gee. Die pastoor soek nou net weer geld. Dis 'n voorreg om te gee. 2 Korintiërs 8 vers 4 sê, they urgently pleaded with us for the privilege of sharing in the service to the Lord's people. So hierdie ouens kom, hulle het nie veel nie, maar hulle sê asseblief, Paulus sê vir hulle, ouens, julle het nie baie nie, asseblief, ek verstaan. Hulle sê, nee Paulus, ons moet gee vir die koninkryk. There's a job that needs to be done. Daar's 'n urgency binne in hulle. And they want to give for the kingdom. En dis wat gebeur wanneer ons dankbaar is. Jy besef wat God vir jou gedoen het. En die laaste een is, jy gee meer as geld. Julle rykdom is nie net geld nie.
ken baie mense, hulle gee baie, maar verder doen hulle nie veel nie. Is dit nie so nie? Het sê 2 Korintiërs 8 vers 5 sê, and they exceeded our expectations. They gave themselves first of all to the Lord. So wat moet eers gebeur? Ek gee, wie? My wallet. Ek gee myself. And then by the will of God also to us. Beteken my tyd behoort aan hom. Julle, Dion, hulle weet hoe voel ek oor hierdie woord. En dit is nie 'n slegte woord nie, moet my nie verkeerd verstaan nie, maar daar's iets agter dit. As ek sê, as ek besig is om vir die Here te werk en 'n ou sê vir my, onthou, ek het nie baie tyd nie, ek is 'n vrywilliger by die kerk. Vrywilliger. Jy's reg. Jou wil behoort nog nie aan hom nie. Duidelik is dit nog te vry. Ek is nie 'n vrywilliger nie. I'm a servant of the King of Kings. En as hy vir my vra om iets te doen, sê ek, ja meneer, wat is nodig om te gebeur? Because why? Because everything belongs to him. En alles wat ek het, is 'n voorreg, nie reg nie. If you don't believe me, né? Word skielik siek liggaamlik, dan kyk ons, hoe werk die finansies dan? Dis 'n voorreg om gesond te wees. Dis 'n voorreg om 2 kinders te hê, wat gesond is. Jy weet, ons kla so baie maklik oor ons kinders, hulle eers weer die huis begin oprek, né? Jy het nog net skoon gemaak, is nie so nie, né? En dan vaar hulle weer daarin, dan stap jy in, is net speelgoed en goed. Raai wat, dis fantasties, dit beteken hulle is gesond. Ons moet dankbaarheid leer. Ek sluit af. Besef jy hoe geseënd jy is? God is goed vir jou. Jy weet, een van die sondes wat ons baie min opbring, is murmurering. Murmurering is, jy kla die hele tyd. Ken jy mense wat so kla? Is jy 'n persoon wat so kla? Nou gaan 'n paar van julle so. Ek het al baie keer gekla. Nou hoor ek hoe die Gees vir my sê, hey, stop dit. Ons moet dankbaar wees. Ons moet God dank vir sy goedheid. Ons moet goeie rentmeesters wees oor dit wat hy ons mee toevertrou het. Want ek het goeie nuus vir jou. Jy is ryk. Jy is ryk. Hou op om jouself te vergelyk met mense om jou. Hou op om vir jouself, wil ek amper sê, selfleens te jok. God is goed vir jou. En weet jy wat, kom daai omstandighede, ons almal gaan deur dit, maar kan ek vandag vir julle sê, dit voel miskien nie vir jou in daai oomblik, asof dinge gaan uitwerk nie. Ek weet, met alles binne in my God is 'n getroue God. En dit gaan 'n getuienis wees van sy grootheid. God is goed vir ons. Kom ons sluit ons oë vir 'n oomblik. Ek weet nie wie jy is nie, maar miskien sit jy vooroggend met 'n worsteling in jou hart. Jy het jouself al op so 'n negatiewe plek gekry, dat jy sukkel om die goedheid van God te sien. Ek wil vanaf vir jou sê, God is goed. Hy gee ons meer as wat ons nodig het. Miskien is daar iets wat in jou hart vanoggend moet gebeur. Jy weet die Here daag jou lankal oor dit uit, maar jy ignoreer dit. Jy sit dit so op die kant. Ek wil nie vra of jy is vir hom, jy net vir God sê, ja, Here, ek is so jammer. Ek is so jammer dat ek kla oor klein onbenullighede, terwyl jy nog 'n God is wat altyd daar was vir my.
Here, ek bid dat U ons sal help om reg te werk met dit wat U ons mee vertrou het. En as dit nodig is dat ons sekere dinge in ons lewe moet sny, sekere dinge moet verander, Here, give us the courage to do this. Gee ons die moed om dit te doen. Ons is so dankbaar. En ons sê